Goeiemôre vriende, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus en die smeltkroes. En ons week vir hierdie les, les 11 is die smeltkroes as wagkamer. En ons les vir vandag van Maandag 5 September is wanneer dit die Here behaag. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees is geduld. Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees is geduld. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nag rus waarin ons behoort om 'n waarheid en vir die nuwe dag, die nuwe week en 'n nuwe les. Sal U ons asseblief vir vandag se les seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpjie knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie so dat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Ons is by Maandag 5 September, wanneer dit die Here behaag. Die lesie vir ons moet kyk na Romeine 5 vers 6 en Galasiërs 4 vers 4. Dan vra hulle wat sê dit vir 'n mens oor God se tydsberekening. In Romeine 5 vers 6 lees, want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterwe. Nou let op, dit praat hier so dat Jesus op die regte tyd vir die gelowige gesterwe het. Galasiërs 4 vers 4 lees ons, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet. So baie duidelik sien ons dat daar was bepaalde tyd gewees wat hierdie dinge voorbepaal was, wat God so bereken het. Nou in hierdie twee verse sê Paulus vir ons dat Jesus het op die regte tyd gekom, op die bestemde tyd, wanneer hy moes. Maar ons lees nie enigszins in die Bybel waarom hierdie die regte tyd was nie. En die mens kan wonder, hoekom het die Here duisende jare gewag voordat hy aarde toe gekom het? Was die heelal nie reeds teen daai tyd bewus van hoe onsaglik boos die sonde is nie? Die mens kan ook vra, hoekom vat Jesus so lank om terug te kom? Jy kan vra meer persoonlik, hoekom vat die Here so lank om my gebede te verhoor? Die lesie sê ons 'n bietjie dink aan byvoorbeeld die 70 weke profesie in Daniël 9 vers 24 tot 27, die een wat voorspel dat Jesus die Messias sou wees. Nou as jy van het vergeet het al, hersien dit 'n bietjie. Kyk jy 'n bietjie na Daniël 9 vers 24 en 27. En hoe lank was daardie tydperk gewees? Gaan werk dit weer 'n bietjie uit. Wat sê dit vir 'n mens oor geduldig wag, dat God dinge op sy tyd sal laat geskied, selfs al neem dit vanuit ons perspektief 'n spreekwoordelike ewigheid. Nou daar is vele belangrike geestelike redes waarom die gelowige wagtydperke moet beleef. En ons gaan kyk na 6. Ten eerste, dit help ons, gee ons tyd om te fokus. Dat ons nie ons fokus moet plaas op die dinge nie, maar ons fokus moet plaas op die Here, waar dit behoort. En dan tweedens, gee dit ons die geleentheid om duidelik oor ons eie motiewe en begeertes te besin. Derdens, help het ons om uithou vermoë, geestelike stamina op te bou gedurende hierdie wagtydperk wat ons moet beleef. Vierdens, kan het ons help om die aankweek van vele sterk eienskappe op die geloofpad te kan kry, soos vertroue en geloof. Vyftens, gee dit ook God die geleentheid om al die ontbrekende lewenslegkaartstukkies in ons lewens vir ons by te sit, dit wat ons kort. Dan natuurlik laastens, leer dit ons hierdie wagtydperk om in geloof te wandel. Jy word 'n vraag gevra. Jy gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder asseblief. Kan jy aan enige ander redes dink waarom wag 'n goeie ding is? En ek is seker jy kan met ons deel. Jy het ook ander redes, daar is nie net hierdie 6 nie, waarom om te wag 'n goeie ding kan wees. Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte. Die vraag aan die einde van die dag, soos volg te sê, dink aan voorbeelde in die Bybel van God wat dinge op sy eie tyd gedoen het. Byvoorbeelde waaruit jy kan leer om te vertrou dat die Here op die regte tyd vir jou die regte ding sal doen. Dink byvoorbeeld aan Abraham en Sara en die seën wat hulle beloof is. Ja, natuurlik nie. Abraham en Sara
het hulle eie manier probeer en op God gewag nie. En vandag sit ons met die moslims en die Israelite, wat al vir hoeveel jare in oorlog is, soveel lewens wat verwoes, wat verloor is, as gevolg van daardie hastigheid van Abraham en Sarah. Hulle vra af, verder die les, vra jou terselfde tyd die volgende vraag af, wat doen ek wat moontlik die verhoring van my gebede in die wielery, gebede wat lank al beantwoord kon gewees het? Miskien bid 'n mens, dat 'n mens gesonder moet wees, maar, lewe mens gesond? Ry mens miskien daardie beantwoording van daai gebede, ry ons dit in die wiele? Miskien is daar troetelsonde, die Here wil jou seën, maar nie solank jy vashou aan daai sonde nie. Wat die rede ook al is, broer en suster, kom ons bid vir mekaar, en kom ons leer dit voor die Here se voete neer. Kom ons vra hierdie vraag voor die Here. Sê Here, wat is daar wat ek moontlik doen wat die verhoring van my gebede in die wiele ry? En die Here sal dit aan ons openbaar. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Here, baie baie dankie dat U tot ons harte gespreek het vandag. Dat U ons gehelp het, Here, dat ons sal onthou dat dit nie altyd 'n slegte ding is om te moet wag nie. Here, dat ons ons oë sal oophou, sal vra, Here, wat is daar wat ek moet leer in hierdie tyd wat ek hier moet wag, in hierdie vuur, in hierdie smeltkroes. Help ons, Here, asseblief om ons oë op U te hou. Nie te fokus op die dinge wat ons dink ons moet hê nie, maar om te fokus op U. Help ons, Here, asseblief om die lewenslesse te leer, die karaktereienskappe te kan omtrek wat U graag vir ons wil gee. Dankie Vader vir hierdie les en vir die week. Mag jy met elkeen van ons wees die res van hierdie dag in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel het vir vandag se les. Ek wil ook baie dankie sê weer eens vir Liefie Keen, my ma, wat verlede week vir ons die les gedoen het en wat bereid is om dit weer te doen as my stemme goed weer weggaan. Baie dankie vir elkeen van julle se gebede. Dit is goed dat ons vir mekaar bid. Dit is wat die Here wil hê. So baie baie dankie vir elkeen van julle. Baie dankie ook elkeen wat vir ons die duimpie druk en elkeen wat 'n bydrae maak. Ons het dit regtig die finansies nodig. Ons het so baie planne. Ons is besig met opnames waar ons vra jou vra op die internet gaan sit op YouTube en op Facebook waar daar vrae is wat mense instuur waar ons hierdie vrae beantwoord en so kan ons die waarheid uitdra. So baie dankie vir elkeen van julle se gebede en ondersteuning, sodat ons hierdie bediening kan verder vat. Mag die Here met julle wees hierdie res van vandag. Tot volgende keer, God se ryke seën.